God is altyd opgewonde om te skep. God was opgewonde toe hy 'n plan gehad het om jou te maak. Maar so was op opge God opgewonde oor dit wat hy gedoen het. Ons gaan so 'n paar versies vat. Wie wat kan neer skryf 8, dit sal so goed wees dat jy dit saam met die Here net 'n bietjie deurwerk. Andersinskryma die preek volgende Sondag ook <coughs> op die huisfamiliegroep. Vers 1 In die begin En hy begin het God die hemel en die aarde geskape. En hy begin het die Here die hemel en die aarde geskape. En my vraag is wie skep vandag in jou lewe? Wie is besig om iets te maak in jou lewe? God het alles gemaak. Maar moet my sussie as Heilige Gees nie werk nie? en ek het nie toelaat dat die Heilige Gees werk nie. Vers 2 is my lewe. Die aarde was wus en leeg. Duisternis was op die wêreld vloed. Ek weet kan wus gaan in my lewe, dit kan, daar kan aarius wees. Ek weet nie wie van julle het al bietjie leeg gevoel baie keer nie. Nie vol van die Gees, nie vol van liefde, nie vol definitief baie keer nie vol van liefde, maar vol van ander goed. Hallo? En dit kan wus en leeg gaan in my gedagtes. Dit kan wus en leeg gaan vir alreeds ek die woord hoor. Jy, jy kan seker genoeg daar buite gaan sit, jy kan besig wees met jou werk en dit is rustig. En jy wens skielik as jy die woord hoor, dan sal klom gedagtes. Dan moet jy weet God wil dit skoon maak. God wil skoon maak. God wil skoon maak. In Markieers dit woestyn leer omdat God se woord nie daarin is nie. Want die volgende skrif is en God het gesê. En toe sit hy in die woestyn leer van hy oom. Jy sê dit nie meer wos en leeg nie. Daardie area van jou lewe waar jy voel dis wos en leeg. Dis dalk wos en nie leeg nie want daar's 'n rondwarboel. Of jy voel net leeg. Jy voel net. Wat is niks. Jy sing hierdie lied vir die Here, maar daar's niks wat gebeur. Ek praat hier van eers emosioneel moet daar iets gebeur nie. Ek praat van hier diep binne jou. Dis asof jy nie in jou gees kan jou gees ervaar van hoe wakker is het, hoe honger is jou gees vir meer van hom nou mag dit nie so gewees het nie in Jesus naam en mag dit verander amen maar dan sê hy en die gees van god het gesweef op die waters die gees van god het gesweef op die waters die gees het gewag die gees het gewag vir die woord van die vader Die gees het gewag vir die woord van die Vader. En so baie keer in daardie area waar dit dalk rof gaan, moet jy weet, die gees wag vir die woord van God. En baie keer as jy die woord van God sal spreek in daardie area, gaan die Heilige Gees daardie woord vat en lewe bring. Gaan die Heilige Gees daardie woord vat en lig bring in daai situasie. Maar die Heilige Gees, ons dink baie keer ons wag vir God. Die Heilige Gees wag baie keer vir ons. Maar God is getrou. Prys die Here vir sy genade. Prys die Here vir sy liefde. Dat al praat ons nie die woord van God nie. Ons praat die woestyn, ons praat die leegheid, ons praat die situasie. Maar ons sien nie, want ons sien nie wat God gedoen het nie. God het die hemel en die aarde geskaap, ja, maar dis woestyn leeg. Ons voel net hierdie woestyn leeg. Ons sien nie wat hy geskaap het nie. Want hy wag vir ons hy het vir jou die, die autoriteit gegee waar alles sal buig. Alles sal geskut word behalwe die woord. En alles sal verbygaan behalwe die woord. Die woord sal nie leeg terugkeer. Dit was woes en leeg, maar die woord sal nie leeg terugkeer tot God nie. So daardie area waar dit leeg kan voel, my broer, my sus, God gee jou die belofte as jy sy woord sal spreek dit sal nie leeg terugkeer tot God nie. Daar sal 'n vrug wees uit jou lewe. Daar sal 'n vrug wees van wat jy spreek wat jy hemelse impak sal hê. Amen. En die gees van God het gesweef op die waters, vers 3. En God het gesê: Laat daar lig wees. En onmiddellik en daar was lig. Laat daar lig wees en en daar was lig. So baie keer vra ons, ons sê Here, gee vir my 'n antwoord. Here, gee vir my dit. Maar soveel keer moet ons sê, ek spreek tot my hart, laat daar lig wees in Jesus naam. Ek spreek tot daai situasie, laat daar lig wees. En daar sal lig wees. Ja, want dis hoe God werk, dis hoe hy skep. Laat aan my perspektief wees sodat ek al die goedjies kan verstaan nie. Nee. Laat dit wat God wil sê, dit wat God wil doen, dit wat God besig is om te doen tot my kom. Laat sy waarheid tot my kom. Want soveel keer het daar waarheid gekom tot die mense, maar hulle het dit nie verstaan nie. Hulle het verstreed geraak en weggeloop van die lig, weggeloop van die waarheid, want hulle het op daai oomblik dit nie verstaan nie. As God vir jou lig gee, waardeer dit, vat dit, ontvang dit. Of jou verstand dit nou verstaan of nie maar omdat jy dit nie daai op daai oomblik verstaan nie, gooi dit nie weg. Maar respekteer God se waarheid. God respekteer God se woord. God praat met sekerness. Die Heilige Gees praat met jou. God praat deur sy woord. Amen. Maak seker dit is op jou lippe. God het gesê daar lig wees en daar was lig en toe sien God dat die lig goed was en God het skeiding gemaak tussen die lig en die duisternis. Dag 1 2 3 4. Jy sou sien, van dag 1 2 3 4 het God skeiding gebring. Het God skeiding gebring. Het God skeiding gebring. Het God skeiding gebring. Vier keer. Mag die Here jou help dat jy verstaan dat wanneer God in jou werk, dan wil hy skeiding bring tussen sekere goed sodat daar duidelikheid kan kom. Maar my moet my susters een van die grootste goedjies wat baie keer in die verlede, nie meer nie in Jesus naam. Welkom is duisternis moet vir jou kan werk. Hierdie duisternis wat God gemaak het, was nie die duisternis van die hel nie. Dis nie 1 Petrus 2 waar God jou geroep het vanuit die duisternis intot in sy kosbare lig nie, tot in sy wonderbare lig nie. Hierdie duisternis was tot die mense voordeel. Want hy sê En God het die lig dag genoem en die duisternis het hy nag genoem. Die nag is nie van die duiwel af en die dag van die Here af nie. Goeiemôre. As jy vandag gaan slaap, dan gaan slaap jy in in die duiwels se duisternis. En môre oggend staan jy verfris op van uit die duiwels se duisternis. Nee. <laughs> Daarheen nag wat tot verkwek. Daardie nag praat van daardie wag op God, daardie rus in God, daardie vrede in God. Hallo? So baie te keer kan ek selfs in my hart 'n duisternis beleef, maar eintlik is dit 'n wag op God. Is dit God wat net wil hê jy moet net sy kustering beleef. Jy wil antwoorde hê. Jy sien nie die lig van dit wat God wil doen nie. Jy sien nie wat hy met dit wil doen nie en jy's frustreerd, maar God wil hê jy moet restig wees. Dis nie nag in jou lewe nie. Dis nag in jou lewe. <laughs> Hallo. En daai nag is deur God geskape in die eerste dag. Dit <laughs> was aand en dit was môre. Die eerste dag. Hoe het hulle gesê nou die dag? Het iemand weer gedresei? Dit het begin met die aand. Dit was aand en dit was môre. Die eerste dag. Mag die Here jou help, mag die Here my help. Dat ons verstaan hoe om nag regte interpreteer en nie die duiwel weg te jag, jy weet, hier so 3:00 in die oggend of 2:00 in die oggend. Dit is dit is nag en jy jag die feënd weg in naam van Jesus want jy wil die lig sien. Nee, kom aan, die duiwel jag soetiewo. Hy gaan 4:00 of 5:00 of 6:00 gaan die son opkom. En daai nag is deur God geskep. Hallo. Maar soms verstreek dan is, dan gaan hy ons weg en ons loop weg van God se lig. Ons loop weg van dit wat God doen in plaas van. Maar dit was net in die verlede, ons spreek dit nie in Jesus naam is nou verby. Amen. So, wanneer dit daai tyd is, lê en sê hand. Hy gee dit aan sy beminde in sy slaap. Amen. Ja, en as die Here jou wakker maak, wees met hom. As jy wakker is, dis nie altyd sommer net, o oh, god, dit's van bekommernis wat jou wakker lê nie. Nee, as daai dingetjie na jou kom en hy wil jou bekommerd maak, nee, vat hom na die Here toe. Vat daai ding na die Here toe. Amen. Le lekker om bid. Maar deur God, sê vir hom dankie. Wees net, wees net by hom. Amen. Mag dit sou wees. Mag dit sou wees vir jou. Eerste ding God het lig daar gestel sodat nag vir jou kan werk en dag vir jou kan werk. Dat vandag is die lewe Christus in die sterwe wins. Maar ook vanaand sê ek dankie Here vir hierdie nag. Môreoggend sê ek dankie vir hierdie nag. Dankie vir daai duisternis waar ek goedjies nie verstaan het nie, want ek moes nie toe 'n besluit geneem het nie. So God vat my steeds seker in sy soene. En daar seker is seisoene waar jy nie wonderstel is om besluite te, te maak nie. God gaan jou seker maak dat jy niks sien van hy se situasie want jy gaan dit verkeerd interpreteer. En op grond daarvan gaan jy seker besluite maak, maar jy moet 'n besluit maak op grond van hom. Hy is saam met jou daan die nag jy lê in sy hand. Jy lê nie eers in sy bed nie. Jy lê in sy hand. Hallo. Faderd my boet my sussie en geniet die kosbaarheid van die nag en wees verbaas wat God gaan doen in die dag. Elke môre is u goeie tuie enheid nuut. Elke dag is daar iets vars. Elke dag verkondig aan die volgende dag 'n boodskap uit. Daar's 'n verkondiging daar buite. Amen. En elke dag is die skepping getrou om God se lof te verkondig. Mag die kroon van die skepping verstaan om ook getrou te wees om elke dag sy lof te verkondig. Elke oggend sê sy sy fantastiese heerlikheid en mooiheid en skoonheid te verklaar. Laat dit so wees in Jesus naam. En God het gesê, tweede een, nou is daar skeiding. Dit is lig en die duisternis. God het gesê laat daar er 'n uitspansel wees tussen die waters en laat dit skeiding maak tussen waters en waters. 'n Lou. Rus was op bo en onder. God het toe die uitspansel gemaak en die waters wat onder die uitspansel is geskei. Almal sê geskei. Van die waters wat bo die uitspansel is. So daar's 'n vog. OK, ons los hom daar. Waters veraboos wat die uitspansel en dit was so. God het die uitspansel hemel genoem. Dit was aand en toe was dit môre, die tweede dag. Dit was eers die tweede aand en toe is dit die tweede dag. Hallo? Is jy al met my? Met dit wil ek net sê: Mag die hemele verkondig van al die rykdom wat daar is, nie die droogheid nie, nie die droogheid nie. Heaven is saturated with his glory. Wat is die mooier Afrikaanse woord vir saturated? jou drink. As jy drink met sy varsheid, met sy skoonheid. En die waters op die aarde uit die diepte, uit die diepte, deep call unto deep. Hallo, uit die diepte van die waters, uit die rykdom van die hemele word sy heerlikheid verkondig. En mag jy verstaan hoe om te trek vanuit die diepte van die rykdom van wie hy is. Hoe om dit wat in die hemele is, soos in die hemel, so ook op die aarde. Soos in die hemel, s'hy skoon net so ook op hierdie aarde. Hier op hierdie aarde waar dit vir my rof blyk waar ek nie altyd verstaan nie. Daar's 'n varsheid wat ek vat. Daar's 'n varsheid wat ek uit die hemele uittrek in my gebed. Amen. Is ons met mekaar? <coughs> soos in die hemel, so ook op die aarde. Kom ons sê dit. nals sou wys vanuit die tweede dag. Halleluja, en hierdie skeiding is nie 'n demoniese skeiding soos wat daar tussen die lig en die duisternis was, daar nie 'n demoniese skeiding nie. Es daar tussen hierdie hemele en hierdie aarde, hierdie diepte van wat in die aarde is, is daar nie 'n demoniese skeiding nie. Maar daar's 'n doel wat God met dit het. God het die uitspansel hemel genoem. En God het gesê, laat die waters onder die hemel hulle op een plek versamel sodat die droëgrond sigbaar kan word en dit is so, was so. En God het die droëgrond aarde genoem en die versameling van die waters het hy die see genoem. Toe sien God dat dit goed was. En God het gesê, laat die aarde voortbring grasprytjes, plante, wat saad en bome volgens hulle soorte vrugte dra waarin hulle sades op die aarde en dit was so. En die aarde het voortgebring graspruitjies, plante wat saad gee volgens hulle soorte en bome wat vrugte dra waarvan hulle saad is volgens hulle soorte. Toe sien God dat dit goed was en dit was aand, en dit was môre die derde dag. Kom ons sê aarde is my geleentheid. God skep 'n platform. Hierdie aarde sodat ek en jy op hom kan loop. God skep 'n platform. God skep 'n platform vir my en vir jou want God wil hê daar moet iets gebeur. Daar moet iets gebeur op hierdie aarde. Hy skep 'n platform waar net ek en jy gaan leef. Waar hy sê die sagmoediges sal die aarde besit. Wat? Die sagmoediges sal 'n plek hê, sal 'n platform hê van waar hulle mee sal aanbid in gees en waarheid, van waar hulle sal woon en rustig werk. Woon en werk rustig voort sê die skrif. Van waar hulle sal leef en hulle lewe sal my wees. Hulle sal my aanbid, hulle sal vir my vra wat om te doen. Hulle sal saam met my wandel. Ek sal saam met hulle gaan wandel. God kom af en Adam en Eva, hy soek hulle en sê: "Adam, waar is jy? Want op hierdie aarde wil ek saam met jou wandel." Daai stukkie aarde wat God jou gee, kan hom daarneerskyp op jy daai aarde wat God jou gee, wil hy saam met jou wandel. God wil met jou wandel. Op hierdie stukkie aarde waar jy werk, God het dit vir jou gegee, nie die duiwel nie, sodat jy saam met hom kan wandel. Nierstens sou dit jy 4 miljoen maak nie. Ja, oké, okay, prys dit eers, mag jy dit maak met nog kommas. Maar hoekom? Hy gee vir jou daai geleentheid om saam met jou te wandel. Aarde, daai stuk grond. Praat nie eersstens van dat jy moet daai grond besit nie. Jy leer verstaan wat ek bedoel. Maar daar waar jy werk, daar waar jy leef, daar waar jy vakansie hou, daar waar jy droom, daar waar jy is. Gegod huislik are vir jou om saam met hom te wandel. En jy sal besit in besit neem wat God vir jou het. Sagmoedige, sagmoedige sal die aarde beerwe. Wat is die sagmoedige is, dit is volgens die bergpredikasie, né? Die een wat leerbaar is, die een wat buigsaam is, die een wat in nederigheid voor God kom en bereid is om altyd altyd te leer, altyd altyd te verander, nooit te regverdig. Mag die Here ons almal help en Jesus nou. Amen. Ons is nog hier. Hy het die aarde gemaak, hy weet my sussie, eendag ja, vir ewig is ons by hom. Maar terwyl jy op hierdie platform is wat God jou gegee het, hierdie platform. Wat gaan jy doen op hierdie platform? Maak seker, die geleentheid wat God jou gee op hierdie platform is 'n geleentheid om te wandel saam met hom, om hom te eer, om hom lief te hê, om te kan sê ten spyte van wat ek voel, ten spyte van wat ek sien, ten spyte van wat ek nie verstaan nie, ten spyte van nogtans sal ek jubel in die Here, die God van my heil, sê Meneer Habakuk. Nee. Ja, want dit gaan staan op sê wag voor hy kies om te sê ek gaan bo die omstandighede staan en dan verander die omstandighede nie. Nog steeds. Nog steeds. Verstaan ek my roeping hier op aarde verstaan ek die platform hier op aarde wat God my gegee het. Wat is die doel daarvan? Halleluja. Ons is met mekaar. En God sê laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel. Omskeiding. Almal om sê skeiding. Te maak tussen die, die dag en die nag en laat hulle dien as tekens sowel as vaste tye as op vir daar soveel as jare. Opdat hulle as ligte aan die uitspansel van die hemel om lig te gee op die aarde en dit was So. Ons gaan daai stukkie verbygaan. En dit was aand en dit was môre, die 4de dag. God skep die die konsep van tyd. Ons sien wanneer se dag, wanneer is dit nag en dit is vaste bane wat God hierdie son, hierdie maan, hierdie planete, hierdie sterre. Hierdie son, maan, planete, sterre, is daar vaste, vaste, vaste tye en daarom koop die tyd uit sê Paulus koop die tyd uit Hallo die dag wat jy vandag het hy is nie môre meer môre is, is is weg maar tyd te veel het die woordjie tyd ons verskoning geword ek het nie tyd vir dit nie ek het nie tyd vir dit nie nou maak dit so wêreldigheid vir sonde nie ek het nie tyd vir daasie tyd vir 'n verkeerde attitude wat nou eers moet uitgewerk daar's nie tyd om nou omvergewens gesindheid eerste wandel en dan eendag dit nou uit te sorg met daai persoon daar's nie tyd om daai ou te oordeel nie hallo want die tyd wat God jou vir vandag gegee het daar's 'n rykdom wat hy vir jou wil gee vir vandag hy't God mors nie tyd met jou nie en daai mors nie tyd beteken nie Hy wil jou net die hele tyd verander verander. Hy wil jy in die proses moet jy hom geniet. Want wy bood my sê letswees dit ons gaan vandag tot tot die dag wat jy wat jy nou klaar is met hierdie aardse teenwoning. Gan nog voetjies is wat moet verander. Maar in die proses kom ons geniet ons wandeling met God. Dat ons nie veroordeel nie. Né? Nee? Dat ons oortuig van sonde, maar nie veroordeel in die sonde maar dit ek verstaan altyd 'n vader tuchtig of dissiplineer omdat hy sy kind liefhet. liefhet. So ek kan kyk na die foute in my lewe, ek kan kyk na die foute in ander. Ek kan frustreerd wees met goedjies in myself en dan se ek frustreerd met goedjies daar buite. Frustrasie wat so maklik in jou manifesteer is omdat jy daai frustrasie in jouself het. In die verlede nie meer van vandag in Jesus naam. Na frustrasie met mense as ommer die frustrasie hier binne is as die frustrasie met jouself en jou verhouding tussen jou en God nie daar is nie dan is daar 'n vryheid dat goedjies wat om jou gebeur jou nie so gou-gou sal frustreer nie maar vra die Here hoekom is daar 'n frustrasie hoekom het frustrasie 'n woonplek in my hoekom het frustrasie 'n stemp hoekom het frustrasie 'n stemp dat dat die volheid van die Godheid wat in my gees woon en die vrede van God wat alle verstand te boewe gaan en die liefde wat my dring en die blydskap wat my krag is. Hoekom fee toe hierdie frustrasie als? Hoekom het hierdie frustrasie in mye gesag? Dat as ek moeg is of as ek versteld voel of Godjie is nie reg uitgewerk nie. Dan het die woord en die gees in my wedergebore gees nie 'n kans nie. Almal moet daar sit en stil bly. Want frustrasie gaan praat en frustrasie het die reg om te heers in my siel. En in my keuses. Dit was dit is nie meer nie in Jesus naam. Amen. So in daai opsig moet my, my susters verstaan die tye. En as ek voel maar ek het nie tyd vir dit nie. Here, waar is my prioriteit? Hoe werk prioriteit? Hoe moet ek my dag inrig saam met u? Want as ek saam met u wandel, u gaan nie gestres wees dat daar nie genoeg tyd is vandag om te doen wat u wil doen nie. Met alle respek gesê. So as jy saam met hom wandel, gaan jy werk waar hy werk. Waar hy werk, daar werk jy. Moet ons gooi dit baie kier, daar's super geeslik en dan gaan ons terug na die praktyk toe. Is God nie 'n praktyk God nie? 'n Praktyk God is die God wat gestel het wanneer is die dag, wanneer is dit nag, en die maan en die sterre en die planete en nisou. Hallo. God is baie, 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 baie pragtig. Amen. Mag die Here jou wel, mag die Here my help. Amen. En God het gesê, laat die waters weemal met die met 'n gewemel van lewende wesens. En laat die voëls oor die aarde vlieg langs die uitspansel van die hemel. Dit is 'n gewemel en God sit 'n gewemel in hemele met die medifeels goddelike wemel daar in die dieptes. My moeder sê ek en jy sit baie kere gewemel, maar dis uh, ongelukkig nou nie van die visjetjies in die fools wat die Here gemaak het nie. Hallo? Dit wat daar buite is, is, as jy kan bewonder. As jy kan bewonder wat God gemaak het. As jy kan bewonder wat in die diepte van die see is, jy kan bewonder wat in die hemel is. As jy kan opkyk en weet waar jou hoop vandaan kom. As jy kan opkyk en en Jesus sê, kyk na wat die Vader geskaap het. Kyk na die mossie. Daar's geen mossie streskliniek nie. Hallo. Kyk na die mossie. Hulle doen nie dit. Hulle maak nie by mekaar en skuur nie tog. Voet hulle hemelse Vader. Hulle. Kyk die amazing goedheid van julle God. As jy kyk na die fools van die hemel kyk na die arend wag soos die arend wat sweef wat die wind verstaan wat hom ontsaglike skiel het vermoei het hallo wat kan lees wat moet en wat nou dat jy sou kan lees dat jy verstaan hoe om te wag soos die arend en wanneer jy moet werk, môre 'n sekere ding moet doen, dan maak jy so en dan gaan jy en dan gaan jy maar as ons so 'n ou volstreysdabel sit en dan nou daar wil afvlieg en ons probeer en ons probeer en ons probeer so 'n ou volstreysdabel as sprong van die kraans wat dan gaan ons Hallo mag die Here jou help om te sien wat is daar buite en wat God geskep het dit sluit aan by die volgende dag wat God al die babiane, die ape, die al die diere geskaap het is is jy met my maar God sê Kyk, God se kwaliteite kan duidelik, duidelik, duidelik gesien en verstaan word in die skepping. So die gewemel wat hy hiervan praat, die gewemel in die see, daarin diep die gewemel in die hemele, die gewemel op die aarde van al wat 'n die dier, kruipende dier en die, roofdier en 'n ding is. Hallo dat die gewemel moet jy kan sê wow, God is goed. Wow, God is goed. Maar die gewemel, daar's te veel van 'n gewemel wat ons wil opstres. Wat ons wil laat probeer cope in die lewe en in die lewe hierdie rat race. Jy weet nie of die rotte reis gehad het nie. Dink jy dat die Here dit rotte gemaak het? Seker maar nê. Nee. Maar in elk geval kan ons so kyk na wat om ons gebeur wat om ons gebeur wat hier daaronder stille water diepe grond onder draai 'n wonderwerk grond nee haleluja in die see en die diepte dis 'n gewemel in die diepte van jou lewe moet daar 'n gewemel kan wees maar jy moet kan wow oor dit wat in die diepte van jou lewe is dit wat oor jou lewe is en wat oor jou gebeur wat oor jou vlieg moet jy kan wow oor God se goedheid jy kan sy beginsels sien dit wat om jou gebeur dis nie daai mense wat jy 'n aap noem nie vir bobie jan jy is versigtig ek praat met die kroon van die skepping hallo jy is versigtig wat jy 'n mens noem God het hom die kroon van die skepping gemaak laat ons nie arrogant raak is praterie politiek. Môre as jy gaan stem, jy gaan deur die Heilige Gees gelei word. Jy gaan dink wat sou Jesus sê? Jy gaan stem volgens die woord. Stem vir ons dit wat reg is, om God se o. Hallo. Ons net mekaar. Jy gaan stem namens daai miljoene wat geen stem het nie. Babas wat geoffer is. En aborsies. Jy gaan stem namens daai miljoene. Amen dit word God vir jou wys. Maar jy wys nie 'n vinger na enige ou. Maak nie saak wat hy verkeerd doen nie. Niemand gee jou die reg om 'n vinger te wys na die kroon van die skep. Of daai man nou 'n gemors maak van sy lewe. God het nie jou 'n troon gegee om te sit en 'n vinger te wys nie. Pasop vir ou se woorde, veral in hierdie seisoen. Amen. Mag die Here ons help. Mag die Here ons help in Jesus naam. Maar ek vra jou ek daag jou uit my broeders, my sus. Asb lief, gaan ontdek God se skoonheid, gaan ontdek sy beginsels. Waar die skrif sê die heidene het geen verontskuldiging nie, want hulle kon die grootheid, die goedheid van God sien in die skepping. Job, julle ken vir Job, ons het hom 50 keer gepraat, né? Nee? Dit gaan rof. Die ergste van alles is die duiwel Die duiwel het nie het nie gekoms nie. Ek het vir Job gesien. Die Here het vir die duiwel Job gewys. Dit klink 'n bietjie onregverdig. Klink 'n bietjie snaaks. Hy het die aarde deurkruis en die Here sê vir Job. Ag, die Here sê vir die duiwel, "Het jy Job gesien?" Het jy hom gesien? Jy kan hom try. Ek glo hom. Nou, ek weet wat ek aan hom gesit het. En dit was nie sy hele lewe nag. Nee nee nee, dit was 'n klein stukkie, maar al wat ek met dit sê is as jy deur die job ervaring gaan, wat leer ons? Moet nie te veel redeneer nie. Moet nie te veel met mense sit en redeneer nie. Hallo? Dit wat om jou gebeur. Maar kyk Hoe kan jy sien in die skepping, in die hemele, in die skepping in die see, in die diepte van wat daar buite is? Kan jy sien wie God is? En aan die einde van die dag, wat sê hy? Ek sal stil bly. Ek sal 'n wag voor my mond sit. Ek het gespreek sonder om te verstaan. Wat bedoel dit? Hy het gedink hy verstaan. Jy het gedink jy het sekere dinge gesien, maar my moeder my sê, as jy gaan verstaan wat daar buite is, as jy die grootheid van die skepping gaan verstaan, die fantastiesheid van wat God gemaak het. Daai ouliewe vrou kom net sy bek. Daai geel van daai Nessibou. As jy die grootheid van God kan verstaan daar buite. Hallo. Gaan jy minder praat? Gaan seker goed minder op jou lippe wees en die lof aan God gaan nawees en leerbaar sal jy wees. Ek het gepraat sonder om te verstaan. Ek sal by u kom sit. Kom en onderrig my want ek het gehoor van u, maar nou het my oog u gesien. God wil hê jy moet hom sien. Jy moenie eers en sien wat jy moet doen nie. Jy moenie eers en sien sodat jy al die goedjies verstaan nie. God wil hê jy moet hom sien. En van uit daardie plek, Here is God sal jou sien. God sal die deurbrake gee. Verstaan net sy seën. Dit is nie 'n towerstaf hier vir vir sekere finansiële deurbrake nie. Nee, dis nie wat ek sê nie. Ja, God sal vir ons sorg. Amen. Maak nie saak waar jy ons sou gaan nie. God sal vir ons sorg. Maar God, <laughs> jy sê die duiwel gesê. Ja? Net jy daai Reese het gesien. Jy daai Patrick gesien. <laughs> ek glo hulle. Hulle is my kinders. Ek weet jy is al niks met hom kan doen nie. Jy kan try, jy sal dit probeer en jy sal dit probeer en dit probeer en dit probeer. Dit sal nie werk nie. Want aan die einde van die dag sy hart is met my. En God weet aan die einde van die dag gaan hy daai man soveel meer sien met hierbrake vir sy lewe. So as ons met hierdie goedjies gaan. As ons met hierdie goedjies gaan, God is bewus. God se oë is op jou. God se oog op jou baie meer as die duiwels oog op jou is. Moonhou maar as God se oog op jou is, is die duiwels oog ook daar. Want hy wil you becoming a threat to him. Jy word 'n bedreiging vir die vyand. En jy het wat hy verloor het. Wat hy tot in ewigheid verloor het. Dit het jy en soveel meer as dit. So my moet my sussie Hoe se Jakobus 1? Ag, dit louter vreugde. Ag, julle ek wil net met vol vreugde wil ek net met julle iets deel. Ek het soveel vreugde vandag want ek het deur 'n die beproewing gegaan. Wanneer laas jy hier so getuig? <laughs> Dis Jakobus 1. Pure joy, daai sap, né? Nee. Maar jy bly ja, versigt van dit. Goed. Is julle met my? So in jou omstandighede Maar God jou help dat jy verstaan hoe om 'n blydskap in jou te hê. Af verstaan jy nie die goedjies wat om jou gebeur nie. Goed, prys die Here. En dan sê hy vers 26. En God het gesê: "Laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers oor die visse van die see, dit wat daar diep is, en die voëls van die hemel, laat hulle heers in die hemele, laat hulle heers in die diepte van die aarde." En en op alles wat op die aarde is en oor die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde krap. God het jou gemaak om te heers. Te heers. Waar gesag mooi is, nie diktatorieskap nie. Maar waar gesag mooi is. God gee vir jou daai gesag. En as jy met gesag loop, dan loop jy soos hy. Laat ons mense maak na ons beeld. En ons beeld, in ons beeld is daar gesag. In ons beeld is dit, as God sê, dan se dit so. Maar verstaan net jy is nie net 'n toonbeeld van God se beeld nie. Laat ons maak na ons beeld. De in die ons is God se beeld. Daar is nie net 'n jy met God se beeld nie. In die ons is God se beeld. Want ons gaan maak na ons beeld. Nie net na Jesus se beeld, of die Vader se beeld of net die Heilige Gees se beeld nie. Laat ons maak na ons beeld. Leef net eie lewe hier op jou self. Jy leef nie volgens die beeld wat God jou ingemaak het nie. Want jy is deel van ons behoed my suns mag die Here jou help dat ons lewe waarop God ons gemaak het en dat ons sy beeld sal wys Dis nie hoeveel jy weet nie maar dit is hoe jy elmekaar sal lief hê dan sal hulle weet julle is Jesus se disippels sê die skrif Amen so hoe ons betrokke is by mekaar het hierdie familie God besluit soos wat ons is so sal hulle wees. Daai mens was nie nie gegaan oor een individu nie. So jy kan in jou eie lewe 'n intimiteit hê met jouself. Maar dis nie God se patroon nie. Dis nie God se patroon nie. Jy's gemaak vir 'n ons lewe. En dan, dan en dan alleen, wys jy sye beeld en leef jy as die kroon van u skepping. En daaroor kom die Here dit soveel keer benadruk. Soveel, soveel, soveel keer. Hallo? Die ander kant, inmleer jou God lief, maar dit eindig nie daar nie. Hierrie jou God lief en jou naaste soos jouself en jou naaste soos jouself. Want as jy jouself kan lief hê soos wat jou naaste, soos wat jou naaste soos jouself, albei kante op dan wais jy wie ons is. Wie God is. Laat ons mense maak na ons beeld. My bood my sussie my vraag is wat maak ons met ons lewe? Hoeveel keer omdat daai een jou seer gemaak, daai een jou te nagkom, daai ene lelik was met jou. Daai ene is so, daai ene is so. Het ek die reg om sekere goedjies te bou hier binne. En so maak ons en hy ons kan dit daai ding van onvergewensnis en dit bitterheid of eie ek of eie vlees of net eie geregte daai goedjies word ook 'n ons wat hier so binne werk het jy al gesien as een vergiftig is hoe vinnig wie daai persoon hom by 'n ander uit te kom wat ook vergiftig is en daai ons bou 'n ding wat glad nie van God is nie maar na die beeld van die vyand na die beeld van die vlees na die beeld van dit wat teen God se beeld staan. Mag die vrede van die Here op ons wees dat ons omdat ons respek het vir die een wat ons gemaak het, wat ons gemaak het. Daardie ons wat ons gemaak het. Komdat Kom, ons respek hê en ons verhoudinge met mekaar eer omdat ons Hom eer. Omdat ons 'n rolmodel sien hoe Vader seën en Heilige Gees met mekaar is en hoe hulle met mekaar is. As ons so met mekaar is, dan leef ons volgens die beeld waarin ons gemaak is. Amen. Here kom en doen dit wat U wil doen. Here, ek bid dat U ons regtig sal vrymaak, elkeen van ons wat hy is. Vrymaak om te sien wie U ons gemaak het. Here, vergewe ons vergewe elke man elke vrou elkeen van ons het ons geskape maar soveel areas wos in leeg ons ons maak vanmôre keuse ons almal saam wat twee of meer saamstem volgens u wil ons maak vanmôre keuse Here dat ons in u woord sal klim en dat ons u woord sal spreek en ons spreek vanmôre laat daar lig wees en elke area van ons lewe waar dit woes en leeg is, Here. Dankie dat U vir ons U woord gee, dat ons U waarheid so kan spreek, Here. Dankie Here dat daar skeiding kan wees en dat duisternis vir ons kan werk. Nee Here, ons gaan nie betrokke wees met duisterwerke na waar die vyand heers nie. Maar Vader, ek bid vir elke broer en sus hierso wat hierdinge en situasies gaan waar angstigheid en, en spanning en daai onsekerheid in hulle lewe is. Jee, dat hulle 'n nag sal beleef wat van U af is. Here, 'n nag van wag, 'n nag van rus in U, dat hulle sal verstaan elkeen van ons hoe om in U vrede te rus, hoe om te kan rus, Here. Dat ons slaap soet sal wees. Dat ons sal verkoek word in die tyd van wagten in die tyd wanneer ons nie sien, in die tyd wat ons nie verstaan wat gebeur nie, dat ons sal rustig gaan wees en dat ons juis versterk gaan word in daardie oomblik. Dat wanneer die son opkom, is ons so gereed om u heerlikheid te verkondig soos die hemel en die aarde te doen. Dankie Here dat u ons so in vry maak. Leer ons dit Here asseblief en Jesus daar. En so in elke faset sodat ons saam met die skepping sal uitroep die skoonheid, die mooiheid van ons God. Here, U vertrou ons met die skepping. U vertrou ons met dit wat so fantasties mooi gemaak is daar buite. Leer ons dan hoe om met autoriteit te loop op hierdie aarde, soos wat ons van uit U woord leef. Waar alles geskik sal word. Die hemele die aarde alles geskiksel word. Here en die nuwe hemele en die nuwe aarde gefestig sal word. Maar hier die kroon van die skepping. Daarom laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Deur ons as u kinders waar u kom en u sê u vertrou ons, Here.